Digitale verslawing is 'n realiteit en dalk is dit tyd om na ons eie aanlyn gewoontes te kyk en 'n digitale detoks te doen. In hierdie episode van Rianette en die internet help ek jou om bewus te raak van die gevaar wat elkeen van ons daagliks moet bestuur en hoe om in beheer te kan bly van ons digitale gewoontes en verslawing te voorkom deur gereelde detoks te doen. Hallo en welkom by Rianette en die internet, in samewerking met Maroela Media. My naam is Rianette Leibowitz en jou kuberwelstand en aanlyn veiligheid is belangrik vir my. Hier kuier ons saam om kuberslim te raak en beheer te neem oor ons digitale gewoontes, sodat ons veiliger op die internet kan wees en ons lig helder aanlyn kan skyn. Maar hoekom is dit belangrik om verder te luister? Want ons het ingeligte en verantwoordelike digitale burgers nodig om die internet en sosiale media omgewings 'n veiliger en lekkerder plek te kan maak. En ons het ook kuberslim volwassenes nodig, veral ouers en oumas en oupas, om ons jong klomp goeie aanlyn gewoontes te leer en hulle te beskerm teen die slaggate waarin hulle kan trap. Verbeel jou vir 'n oomblik. Ek en jy loop kaalvoet op 'n pragtige strand in die mooie Kaap. Jy voel die sand tussen jou tone en die koel water wat oor jou voete spoel, terwyl die wind jou hare so wip wip lig en die son jou herinner, jy is in sonnige Suid-Afrika. So stap ek 'n ruk gelede op die strand, toe ek tydens 'n besoek aan 'n paar skole vinnige draai op die strand gaan maak. As mens in Johannesburg bly, moet jy dit doen. Jy moet die geleentheid aangryp om die horison en die oseaan te gaan groet. Ek sien toe 'n man en 'n klein dogtertjie wat daar op die strand besig is en sy speel so lekker in die sand en sy kry die mooiste skulpies en sy roep, "Papa, papa, kyk hierdie skulpies." Ongelukkig hoor ek toe en sien haar pa sê, "Ek's nou by jou," terwyl hy na sy selfoon kyk. Ek stap toe verder en dink by myself, wel, hy het seker net vinnig iets gekyk. Hy sal nou by haar wees. En soos wat ek 'n hele ruk later terugstap, sien ek, die situasie bly dieselfde. Hy is nog steeds besig om na sy selfoon te kyk. Sy dogtertjie het intussen 'n sandkasteel gebou en is besig in haar eie wêreld. En weet jy, my hart het op daai oomblik gepyn, want ek het gedink, ai, as hy net deel was van die oomblik, as hy net deel was van daai geleentheid om in haar wêreld in te klim, in steede van die kuberwêreld. Hierdie is episode 3, en in hierdie episode gaan ons oor 'n ernstige tema gesels. Ek wil jou graag bewus maak van die gevaar wat elkeen van ons daagliks moet bestuur. En dit is om in beheer te kan bly van ons digitale gewoontes en verslawing te voorkom. Ek en jy gaan ook meer leer by Brad Huddleston van Amerika, wat onder andere die boeke Digital Cocaine en Digital Rehab geskryf het, om nog 'n opinie te kry oor hierdie baie belangrike en in 'n mate ontstellende saak. I am so super excited today and honored because I'm speaking to someone I've been looking up to since my safety net journey started, and someone that's taught me so much. And this is Brad Huddleston. So Brad, thank you for joining me today. And all the way from the USA, Brad Huddleston is an internationally respected speaker, consultant, a teacher, and author. And I need to list your books. The Dark Side of Technology, Restoring Balance in the Digital Age, Digital Cocaine, A Journey Towards Balance, and that one I know has been really well received in South Africa. And the latest one, which I have here in my hands tonight, is the Digital Rehab, Learning to Live Again in the Real World. Brad, I honor your time, and I'm super excited to be joined by another warrior who's fighting the same cause and battle. So thank you for joining me. Rianette, listen, the honor is mine. It was a joy to meet you at UNISA, and I'm happy to serve you in any way that I possibly can. I appreciate you and what you're doing and allowing me on your platform. So thank you. I want to just stop and pause for a moment at this new book, Digital Rehab, and it focuses on learning to live again in the real world. Why is this book a must read? We have reached a very dangerous point in that where
We have mass addiction around the world. I'm not exaggerating. In fact, I'm probably withholding some of the things that I know and see. Mm. We are at a literal dangerous, very dangerous point where children have been given the equivalent of cocaine, because as you know, the other book was called Digital Cocaine, and that doesn't come as a metaphor. Those are brain scans Yes. that are showing clear addiction, both with digital addiction, liking it to cocaine as well as heroin. And then with pornography, it's a mixture of the two. It's a polydrug effect. So these brain scans are very real. And as we see the metaverse coming on, which I'm writing a book about that right now, as soon as I've finished the one that you're holding in your hand, I started the research prior to that. Mm. We're at a place now where addiction is accelerating at very, very dangerous levels in terms of people's mental health. So the suicide rates are up, Mm. tremendously. And when you trace that back, and the self-harm, it's social media in particular is what's causing that. So kids, as you well know, are comparing themselves to other kids, and then they get eating disorders. And then there's the bullying, which they end up, some of them with post-traumatic stress disorder. And these things are just growing exponentially. And so detox is what this book is about. It's trying to encourage people to go on a journey where they literally achieve homeostasis in the brain again. Okay. And so it's a clinical look at what happens with dopamine levels by age group and all of those sorts of things in order for the brain to reach, so the chemicals can go back to normal or homeostasis. Yeah. So we have an explosion, as you know, of a lot of mental illness directly related to the internet, the use of devices, the chemistry being messed up in the brain. So that's the urgency. And that's what this book is about. It is totally doable, especially with God. All things are possible. But, even if you're not a Christian watching this and you want to achieve homeostasis, you can actually do that. Yeah. It's not just a God thing. It's a medical thing. And that's where we are. People need help. And what do you think, Brad, is the biggest hurdle for people who realize that digital addiction is a problem and that they need to do something about it, but they just don't take the steps? What do you think is the hurdle? I think the biggest hurdle is the shame. Okay. Anytime someone is addicted, they have to admit it. And I think the humility that is required to say, you know what, no matter what this is going to cost me, because you are dealing with an addiction on the same level as cocaine and heroin. Mm. And if you've ever dealt with the traditional drugs of heroin or alcoholism, there comes a point when, if they don't voluntarily go in to dry themselves out, if they're an alcoholic, say, they'll be forced to do it. They may have cirrhosis of the liver. They may jaundice. They may get to the point where they're forced to do it because they collapse. They have convulsions, or they have some sort of, thing go wrong where they're then admitted to the hospital, and they have no choice. So the goal of the book is, secondly, the most difficult thing would be to get people to do this ahead of a collapse, because with digital addiction, it's a mental problem. It's not the liver. It's not the lungs like smokers. It is a mental condition. Mm. And so when people have a mental problem, to admit that is very difficult for people. They don't want to be seen as weak. I understand that. Nobody wants to fess up to having anxiety disorders and depression and suicidal thoughts, which these are the top symptoms of digital addiction. Yes. But until we humble ourselves, you can't be helped. And that's true of any addiction to whatever drug it may be, including, the digital ones. But the good news is there are so many people with compassion around. I mean, look at yourself and the people that we were with at UNISA. Yeah. Any one of those people in leadership, we could easily form a friendship and go, you know what, I need help. And we would instantly have friends. If you attend a good church, and you're involved, there are people that you don't need to go to everybody. There are some people that talk too much, but there are people who don't talk and they love, and they're a support base. Yes. And that's really all you need. I tell people, especially children, when they're cutting themselves, self-harm, the first thing you need to do is go to someone and talk. You need to just talk, and you need to get these pressures off of you. They'll build back up. But to get people over that hump,
to where they will actually make an appointment with the pastor or a friend and just go admit it. That's probably the biggest challenge. Yeah. So to answer your question, preparation and planning and then sticking to it, and doing it as a family would be the thing that I really emphasized in this, because in traditional drug rehabilitation, it might be just one kid or adult who gets, hooked on the alcohol or something. And then you can isolate that one person from the home in a detox center. But in this case, the average age, for example, globally of a video gamer is 35 years old. Yeah, That's the average age. Yeah. So there are more dads who game than their children, but where's all the emphasis? It's on the children, but it needs to be on the dad. Yeah. It actually needs to be on both. And then the mothers are often just as addicted, if not more so, to social media than their daughters. Mm-hmm. So in this particular case, the entire family has to detox. Now you're talking about a huge challenge here, to put the pause button on all the school activities that require WhatsApp groups and, but the thing of it is, we're talking about a mental health crisis on a global scale that we're in the middle of right now. And I say it's worth 3 weeks to get over the withdrawals, an extra 3 weeks for neuroplasticity to kick in and to bring help. And then that maintenance that you mentioned, that's really, I could have easily called that lifestyle change, because that's what it's going to require. You cannot go back and do things the way they were. There's no safe amount of a drug. So, hoekom is hierdie belangrik vir jou en vir my, en is dit ooit van toepassing? Want dalk dink jy nou by jouself, ag nee, wat? Dis definitief nie ek nie. Ek is in beheer van my tegnologie. Maar kom ons elkeen vra onsself af, hoe lyk my dag en watter areas het ek dalk op autopilot gesit? Hoe word jy wakker? Wat doen jy eerste en hoe spandeer jy jou tyd deur die dag? As jy iewers sit en wag, wat doen jy? Kyk jy na die wolke of die omgewing om jou en luister jy na die voeltjies wat sing, of luister jy eerder na die tweets op Twitter? Of spring jy gou op Facebook en kyk na wat op die boek aangaan wat nie 'n einde het nie? Die woord verslawing is 'n harde realiteit en dit laat ons eerder aan dwelmmisbruik of sigarette, vaping, dobbel, alkohol en selfs pornografie verslawing dink, nê? Maar ongelukkig is verslawing enige iets wat jou gedrag op so 'n mate verander dat jy afhanklik raak van iets en beheer verloor oor jou gebruik daarvan. Ons kan selfs verslaaf wees aan werk, soos ons sal sê in Engels workaholics, en ons weet van baie mense wat hulle gesinne verloor het of opgebreek het as gevolg daarvan. Dopamine word afgeskei in die brein en dit laat ons baie lekker voel. Soos Brad Huddleston in sy boek genaamd Digitale skryf, mettertyd bou ons breine weerstand op vir die dopamine en moet ons meer tyd en energie spandeer om dieselfde lekker gevoel te kan beleef. Dit geld ook vir aanlyn speletjies. Dit word dan 'n gevaarlike siklus wat ons van beheer moet neem. Deesdae verwys ons na nomofobie. Dit is die vrees om sonder 'n werkende foon te wees. Dink aan hoe jy voel as jou foon se battery pap word, of as jy iemand probeer bel en jy kan hulle nie in die hande kry nie. Hoe voel jy? Daai angstigheid. Daar is ook FOMO, dis die vrees om uit te mis, of om iets aanlyn te mis. So hoe gaan jy weet of jy dalk 'n paar aanpassings moet maak, en of hierdie van toepassing is op jou? Dalk het ek al klaar hier en daar 'n knoppie gedruk wat jou nie baie gemaklik laat voel nie, maar dankie dat jy bly en verder luister. So, wanneer jy jouself begin afskeep, is dit 'n groot rooi lig wat aangaan. As jy nie na jou eie higiëne omsien nie, nie genoeg slaap nie, nie by fisiese oefeninge uitkom, of jouself begin afsonder, daai tipe goed is groot waarskuwings wat jy kan in gedagte hou en kan vra, is ek dalk besig om myself af te skeep? Dan natuurlik ook, dit lei na jou verhoudings wat afgeskeep word. So verkies jy eerder om alleen te wees en met sosiale media vriende te kommunikeer in steede daarvan om saam met mense rondom jou te kuier? Of jy vermy plekke wat nie internetkonneksie het nie. Jy sal selfs 'n geleentheid misloop, spesiale geleenthede, omdat jy weet jy gaan nie internetkonneksie hê nie.
Of, wanneer jy saam met jou kinders is, kyk jy na jou foon en nie in hulle oë nie. Of jy het jou foon aan tafel en sluit nie af om op 'n gesprek te fokus nie. Hoe beïnvloed jou tegnologie en die apps wat jy gebruik en dit wat jy doen op jou foon, jou verhoudings? En dan derdens, die emosionele kant. Simptome wat gelys word vir digitale verslawing sluit die volgende in: geïrriteerdheid, veral as jy nie op jou foon kan wees of nie jou speletjie kan speel of nie kan sien wat ander mense aanlyn doen nie. Dan hyperstimulasie wat veroorsaak dat jy afgestomp raak en nie meer soveel simpatie en empatie vir ander wys nie. Hierdie is 'n groot probleem vir my, veral met kinders. Hulle voel naderhand niks nie. Of verloor jy dalk belangstelling in alledaagse dinge en mense en raak jy angstig as jou foon af is, of as jy sien, nee, ek gaan nie vandag by my sosiale media kan uitkom nie. Aanvaar jou kind dat skermtyd verby is, of raak hulle ontsteld en voel of hulle wêreld in mekaar sak en hulle gaan te kere en skree en huil en gooi goed rond. Daai is alles gevaartekens wat jy dalk raak sien in jou eie lewe of iemand anders sin. Nou wat moet ons doen om hierdie probleem op te los? Wel, eerste plek, dit begin by erkenning, reg? Ons almal kan erken dat tegnologie en die internet en dit wat ons aanlyn doen en verwag word van ons, wel baie van ons tyd in beslag neem. Dis die eerste ding. Nou kom ons begin by ons prioriteite. Hierdie het eintlik niks te doen met tegnologie nie en daar is baie ander tegniese goed wat ek vir julle kan gee, maar vir my persoonlik werk dit om te begin by, wat is belangrik vir my en my gesin? So prioriteite, byvoorbeeld jou verhouding met die Here, jouself, jou eggenoot, die kinders, jou werk, familie en vriende. Hoe gaan jy hulle inpas en hoe maak ons seker dat dit wat ons aanlyn doen nie daai verhoudings en werk beïnvloed nie? Doen dan 'n audit van jou tyd en die tipe aktiwiteite wat jy op jou toestelle doen. Skermtyd is nie slegte tyd nie. En in steede daarvan om skermtyd te bestuur, kom ons bestuur dit wat ons wel doen op ons toestelle. Ja, ons doen aanlyn bankdienste, ons bespreek fliekkaartjies, ons kyk na ons programme, ons kyk na sosiale media, ons doen ons werk, al hierdie goed gebeur op skerms. Ons gebruik dit selfs om resepte te gaan soek. Maar as jy dit gaan kyk na wat kan jy identifiseer wat jy miskien op ander maniere kan doen? Want waar kan jy jou tyd spaar en eerder miskien 'n resepteboek vat in steede van 'n foon vat? Dan doen 'n daaglikse detoks. Luister, ek wil hê jy moet gaan probeer met jou gesin. En ek besef dis nie vir almal moontlik nie, maar dalk kan julle 'n digitale vrye ete hê. Een keer 'n dag. Nou in Engels sê ek 'n digital free dinner. En ek weet, party mense dit's nie vir julle moontlik nie, maar vind dan 'n ander tyd. Dalk is dit op pad skool toe of in die kar of iewers waar jy kan kontak maak en 'n goeie geselskap kan hê met die mense wat vir jou lief is. Dan sit grense in plek. En moenie 24 uur per dag beskikbaar wees nie. Ek dink is ook belangrik dat ons nie van ander mense verwag dat hulle 24 ure 'n dag beskikbaar is nie. Want ons kan tog so vinnig omgekrap raak as iemand ons blue tick, né? Op WhatsApp. Ons wil hê hulle moet dadelik antwoord. Nee, ons gee vir mense grasie en ons neem in ag dat hulle fone dalk teen 'n sekere tyd van die aand afgesit word. En ons sit dit selfs in ons eie gesinne in plek. Dit werk so lekker om te sê, luister, ek is beskikbaar van 7:30 in die oggend tot 9:30 in die aand. En verder is dit gaan ek nie vir jou kan antwoord nie. Maak dit minder vir kinders, want hulle het nodig om vroeër in die bed te wees. Dan natuurlik vat jy weeklikse breek. Ag, dit is so lekker om op 'n Saterdag of 'n Sondag 'n paar uur jou foon af te skakel en net in die oomblik te wees. Nou wat gaan jy doen in daai oomblikke? Gaan vat 'n stappie met die hond, gaan lê in die park op 'n kombers, kyk vir die wolke, leer jou kinders om verveeld te wees, kry daai bordspeletjies. Dink aan al die goed wat ons gedoen het tydens die grendeltyd. Dit het vir ons 'n hele paar oulike idees gegee. Vakansietye is kosbare tye. Jy moet dit asseblief benut. Daai oomblikke wat niemand anders weer vir jou kan teruggee nie. En die tye saam met ons geliefdes. En dan wil ek vir julle 2 goed noem. Een is Public Figure Film. Is 'n film waarin ons gekyk het na, dis 'n internasionale dokumentêr wat gaan oor
ons praat ons nou van influencers, hoe hulle sosiale media gebruik as hul werk om mense bewus te maak van sekere goed. En alhoewel dit hulle werk is, kyk ons in hierdie dokumentêr na hoe verslawend dit is vir hulle, maar ook vir ons, as mense wat wel hierdie mense volg, en hoe ons miskien baie keer onvanpaste verwagtinge het van hierdie mense wat alles op die internet moet deel. En dit is vir my 'n goeie film om net 'n bietjie realiteit te gee van rondom die druk wat daar geplaas word op mense wat wel sosiale media gebruik vir hulle werk, en natuurlik ook aan die ander kant die verantwoordelikheid wat mense wat wel 'n influencer is of invloedryk is, die verantwoordelikheid wat hulle het om ons reg te lei. En dan is daar ook Kaspersky, het 'n aanlyn spa, wat as jy nou nie weg kan kom van jou tafel af nie, en jy wil gou-gou 'n breekie vat, dan kan jy by hulle aanlyn spa gaan inloer en 'n paar aktiwiteite doen wat jou laat ontspan. So, ek het nou gepraat van die Digital REHAB boek van Brad Huddleston, wat definitief iets is wat ek kan aanbeveel. En in my eie boek Maak jou kind skerm slim praat ek oor 'n digitale detoks. Maar as jy dalk lus is om 'n bietjie meer hierin te gaan en jou gesin te help, wil ek jou aanbeveel om na my digitale detoks pakket te kyk, wat jou sal lei om na jou aanlyn gewoontes te kyk, praktiese wenke oor aanpassings wat jy kan maak, en ook hoe om te beplan vir 2023 om jou digitale welstand en aanlyn veiligheid deel van jou prioriteite te maak. Nou deel sommer hierdie asseblief met jou vriende, jou familie, want saam kan ons 'n goeie ripple effek veroorsaak. En vat gou 'n oomblik daar waar jy is, en gaan na Facebook, Instagram, Twitter, en volg my asseblief. Ek sal so daarvan hou om met jou op die sosiale media platforms te kan gesels, by Cyber Wellness with Rianette. En onthou ook van my webwerf, rianette.com. Nou, indien jy dalk hulp nodig het, dalk is jy in 'n cyberbully situasie vandag, dan wil ek jou herinner van die fantastiese, soete reëling wat ek het met Cadbury PS. Ons het 'n WhatsApp helplyn geskep, en jy kan net die woord help WhatsApp na 061 97 97 217. 061 97 97 217. En daar gaan jy dan toegang kry tot video's en heel wat inligting rondom cyberboelery. Nou, ek sit nou met een van hierdie lekker Cadbury PS sjokolades hier by my, en ek weet ek gaan jou nou baie lus maak soos wat ek hom hier oopmaak. Maar wat ek vir jou kan sê is, ons sê, say it like you mean it. Want ons wil hê ons almal moet verantwoordelikheid aanvaar vir die woorde wat ons aanlyn gebruik. Want ons elkeen maak 'n indruk op iemand. En daarom is dit so belangrik om te weet van hierdie hulplyne wat beskikbaar is. En natuurlik is SafetyNet ook daar vir jou as jy hulp nodig het. help@safetynet.com. Dankie dat jy saam gekuier het, en kyk uit na volgende week se episode op Maroela Media, wanneer ons verder praat oor hoe ons kiberslim kan raak. Tot volgende keer, bly in beheer van jou digitale gewoontes, reis veilig op die internet en skyn jou lig helder aanlyn.